Môre kampfamilie, dis Jackie van Pretoria Karavane. Wat vang ons aan vandag? Dis dag 2 van Kragdag. Onthou nou, as julle by die ingang inkom, by die hekke, julle het julle kaartjies gekoop, dan draai julle links, dan loop julle af en dan kry jy ons. Kan ons nie mis nie, ons vla is hierso. Dan kom kuier julle vir ons en kom kyk na die woonwaens wat ons op display het. Ons het 'n paar skou specials, maar dan moet julle vir ons kom kuier hier. As julle nou ver is, gee my luitjie, dan kyk ek wat ek vir julle kan doen ook. Hier is ons Karetta Offroader. Kom ek wys gou vir julle weer die Exclusive Deluxe. Hy spog met 'n buitekombuis. So dubbel Snappy Chef en dan jou wasbak, koue en warm water binne en buite. Movers op. So dit help baie. Kan jy hom skuif in sy parkering in. Dan jou Exclusive Deluxe is net 'n twee slaper. 'n Lekker werksoppervlak aan die binnekant, 'n bamboe matras. Aircon op die dak. En baie pakplek. Kyk al daai kaste daarbo en daaronder, conventional microwave. Lekker groot yskas. Yskas gedeelte onder. En dan jou vriesgedeelte bo. En onthou, deesdae is dit nie nodig om so baie meer saam te ry nie, want daar's 'n Spar en 'n Checkers en 'n butchery altyd net om die draai deesdae. En natuurlik het hy sy volledige badkamer met sy toilet en stort aan daai kant. Kom ek maak gou oop. Kan julle koekeloer? So die stort, venster en dan het hy 'n spieël aan die binnekant. Jy het 'n spieël die kant ook met jou wasbak, koue en warm water. So hierdie is 'n goeie wa as jy wil begin lank staan. Dis jy's op aftreetyd of jy werk remotely, so jy kan enige plek werk, dan is dit ook 'n wa, dan kan jy lekker op gaan kamp vir 'n maand of twee en jy kan nog steeds werk, want hier is 'n tafel, hy skuif nou uit en dan is hy langer. Het hom nou net so gesit dat die mense maklik in en uit kan beweeg hierso. En natuurlik jou klassiek is ook 'n wa wat jy lank meer kan staan, want hy het jou toilet en jou stort aan die binnekant. Lekker eilandbed met genoeg loopspasie om. Hierdie wa is mooi opgepas, selfs soos die Exclusive Deluxe, een eienaar, al twee waans het net een eienaar gehad. So sou jy die wa koop, is jy maar net die tweede eienaar. Dan ook selfde tipe yskas in as die Exclusive Deluxe. Hy het nou sy gasstofie en wasbak binne. Ja, ek weet ons gebruik dit nie binne nie, maar meeste van die tyd as ons kamp, braai ons en ons het altyd ons tafel buite met ons kampgoeders, skottelpan en braaipan en alles aan die buitekant. Dan die 2016 swing buite kombuis met mikrogolf, wasbak en Snappy Chef. As jy nou net begin kamp, is 'n swing, sprint of 'n splash 'n goeie wa om neer te begin. Gespog met 'n lekker groot tent, buitekombuis. Sprint het nou nie 'n buitekombuis nie, veral hierdie jaarmodel hier van 2016 en nuuter het hy 'n aanhak buitekombuis. Maar dit is iets wat ons ook vir jou kan bysit sou jy wil. So hy het 'n enkel bankie en dan sy eilandbed en dan hierdie splash wat ons nou het, het 'n aircon by. Dis nou 'n vierslaper. En dan as ons kyk, het ons 'n Explorer 2011. Dit is nou een van my gunsteling waans om in te kamp. Dis 'n vinnige opslaan en is een van die waans wat ook baie lekker sleep. Ek weet julle gaan vir my sê dis 'n baie swaar wa. Ja, hy is swaar, maar dit is sy ware gewig. Want jy koop die Explorer klaar met sy gas en krag geyser in, sy watertank is klaar in, yskas is ingesluit met sy kombuis en alles. Dis nie 'n lysie wat jy afgetik het en alles bygesit en natuurlik al daai goeders dra by die gewig. Maar die Explorer se gewig sit voor, so wanneer jy sleep, sleep hy regtig die beste. Hy sit agter jou voertuig. Hy beweeg glad nie rond nie. So daar, hierdie 2011 Explorer wat ons het, het die deel yskas. So jy kan hierdie gedeelte gebruik as jou vrieskas en daai een as jou yskas. So dit werk baie lekker. En dan 'n Rascal is ook 'n baie goeie koop. Baie pakplek, so waarde vir geld. Ek sê altyd 'n Gypsy is altyd waarde vir geld met al die pakplek wat jy aan die binnekant het. So kom ons koekeloer gou. Kasse daarbo. Kan julle sien? En dan daarbo ook. En dan by die deur is daar nog 'n kas ook waar jy kruideniersware en goeders kan inpak en die bed skuif middel toe. So is makliker om jou bed op te maak as jy hom kan skuif en gou-gou die laken indruk en jou duvet reg trek. Kyk, kom ek stap gou oor na ons nuwe waens toe, dan kan julle kyk wat daar is. So daar is die Stealth 592. Hy het die toilet aan die binnekant. So twee slaper. Dis 'n gravel roader. Lekker buite kombuis. Dan die Kudu is ons off-roader. So twee slaper. Kom ek wys vir julle gou binne. So jou Kudu is 'n off-roader met 'n binnebadkamer. So jou stort en jou toilet is aan die binnekant. 'n Lekker groot bed. En dan hier is jou toilet, wasbak en stort. Wat lekker is, dit is aan die binnekant. Pakplek. Maar as jy voel die Kudu is te groot vir jou, het ons die Springbokkie so ook. Hy het nou 'n buite badkamer. Kom ek. Lekker bed. Pakplek. Dit werk baie lekker en as ons hier buite toe gaan. Okay, my mense het nog nie oopgesluit nie, maar kom ek loop om gou. So aan die kant is jou storthokkie. So jy het 'n stortgedeelte en 'n gedeelte waar jy jou droë klere kan sit. Gaan dit gou van 'n afstand wys. So dit werk ook baie lekker. As jy nie die stort nodig het aan die binnekant nie. Dan ons Pinnacle. Dit is nou ek dink 'n eerste keuse as jy 'n langstaander is, veral met hierdie buitekombuis, wasbakke. Jy kan lekker skottelgoed hierin was, is diep wasbak en jy het twee, so jy kan afspoel en was. 'n Dubbel snappy chef. Jou pantry aan die buitekant met mikrogolf, mes en vurke en dan die spasie aan die binnekant. Ek kan hier in bly. Jy het 'n lekker lang gang. Groot yskas. Niemand gaan in niemand se pad wees nie. Jy het sitplek. En natuurlik die badkamer, toilet en stort. En dan het ons ons Sprite reeks, nie amper die hele reeks, kort net een, maar hier is die Spice. So as jy gesin is van 4 of meer en van die kinders slaap miskien buite, is dit 'n wa om na te kyk. Jy het jou pantry aan die buitekant met jou mikrogolf, pakplek waar jy nou jou tente kan opsit of 'n gazebo, stoele, opvoutafels. Hier is ook 'n pakplek hierin. So hierdie werk lekker soos vir jou braaigoeders. Kan jy die Tange en roosters daarin sit om makliker te kry. En dan jou dinette area wat in 'n dubbelbed verander. Pakplek. Lekker yskas. Jou eilandbed met meer as genoeg loopspasie om hom. Pakplek daarbo. Wasbak aan die binnekant. As ons nou aircon vir julle insit, dan sit ons die aircon, ons haal daai twee kasdeurtjies af en dan kom die binne-unit daarop. Wat lekker is van dit is, dan het jy nie die koue lug wat die hele tyd op jou bors blaas as jy op jou hoofbed lê nie. En omdat die binnekant, het ek gou buite toe stap vir julle wys. Daar's so 'n driehoek. So as die koue lug blaas, dan skei hy dit al twee kante toe. En dan het ons die spiral hierso, hierdie is die gewone pad een. Onthou, jy kry hom in die gravel roader ook. Maar ek wil net gou teruggaan na die space toe. Kyk hierdie pryse. Dis 'n nuwe wa. 384 800. Ek meen, met daai pryse kan jy nie koop. Jy hoef nie tweedehands dan te koop nie. Dan hierdie is nou die spiral. Kom ek wys jou sy prys. Hierdie is nou 'n 3 slaper. So dis die gewone pad een. As jy kyk na die gravel roader, is hy 406. Wat nie sleg is vir 'n nuwe wa. Dan saam met die wa wat jy saam kry, is dit wat julle nou binne gesien het en dan die eerste dak van die tent wat so lyk. Sykante, soos die een sykant wat daar op is, is 'n addisionele ekstra. So as julle belangstel, kan ek julle 'n quote doen as julle trade-in het. Dus kan julle wa inruil. Maar kom ek wys julle gou binne. So hy maak 'n enkel bedjie of jou eetplek. Weer eens die driehoek wat hy het. Jou eilandbed, plek vir jou aircon. En al die sprites, dit wat ek julle nou gewys het, hier space, twee torers het lekker pakplek gaatjies. Dit werk lekker vir ekstra komberse, vatdoeke, tafeldoeke, dan is hulle uit die pad uit. Of as jy kindertjies het, is dit lekker plek vir al die kaart games en hulle speelgoed, dan lê dit nie die hele plek vol nie. En dan het jy by die deur op hulle almal so koskas. So jy hoef nie in en uit te klim nie. So ja, ek hoop ek het julle nuuskierig genoeg gemaak. Ja, dat julle vir ons sal kom kuier.